soort reactie wat je ziet is oxidatie. In je kop, wat denk je is oxidatie? Suurstof, oxygen. Oké. Okay. So, wat is oxidatiereactie? Het is een proces waar koolwaterstoffen. Wat is een koolwaterstof nou weer? Nee, slechts koolstoffen en waterstoffen. Waar koolwaterstoffen met lucht of in die lucht brandt. Lucht is suurstof. Brand betekent exothermische reactie. Oké, okay. So, ek sê daar vir jou, alkane, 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 en dan het ek in hakies vir jou gesit, of nie in hakies, maar jy kan het in hakies sit, alkohole, gaan ook, maar is nou nie eindelijk deel van jou matriek vraag sal nie, maar alkohole brand in suurstof, en dan gee dit vir jou koolstofdioksied en water as produkte. Oké, okay, so dit gaan altyd daai twee as produkte gee, altyd. Oké, okay, so as hulle vir jou sê, oktaan, brand en lucht. Dan kan jy skryf oktaan plus O2 geef jou CO2 en water. Altyd. Ok? Dan, iets wat jy nie hoef te weet nie, maar ek sê dit eenoor vir jou. Wanneer jy beperkte suurstof het, gaan jy slechts koolstofmonoksied in water kry. Ok? So, dit is hoekom jy, eerst in algemeen, selfs op koue dag moet ons die vensters oopmaak. Hoekom? Want jou asem koolstofdioksied in, ons verbrandingsproces in jou lichaam, en jy asem koolstof, ach jy asem suurstof in, jy asem koolstofdioksied uit. Ok, maar as jy te min suurstof kry, dan begin jy koolstofmonoksied te produseer. Dit is baie selde dat dit gaan gebeur, maar dit, jy kry te min suurstof na, tyk jy saan, word jy slaperig, en dan weg is jy. Ok, maar dit is ook om in, vooral in ou huise, het jy was so boor die dak, ek denk nie hier is nie, is was ek blokkies, met soke gaaikies, so blokkie met soke gaaikies en so, nee? Vir ventilatie, hoekom, want dit het baie keer koolstowe en soke goeders gehad binnen die ijs, baie verbranding van alkaan, alkaan, alkaine, en dan gee die veel koolstofdioksied en water af. Maar, as jou venster toe is in die winter, en, dan kom daar nie genoeg suurstof in nie, en dan gee die koolstofmonoksied af, en dan raak jy slaperig, en dan gaan jy dood. Okay. So, baie belangrijk om altijd vensters oop te maak, vooral as jy een vuur of iets aan die binnenkant van huis het. Alright, so daar is net vir een lewenslesie vir jou. So, dit is ook oxidasie reaksie, is wat gebeur wanneer brandstof gebrand word in jou engine tank. Dan die reaksie is baie exothermies. So, een van die producte is energie, wat afgegee word. Ok, onthou julle daar, ons het gepraat oor etyn, daai ene, wat gebruik word met die verbranding van metale. Ok, en toe het ons gesê, word verskrikkelijk warm. So wanneer hy brand, en die teenwoordigheid van suurstof, dan gee dit baie hoë energie af. Ok, goed, nou, in elke type reaksie kan hulle vir jou iets vraag. Ek kan vir jou vraag, balanceer die reaksie, voltooi die reaksie, wat se producte word geproduceer, bla. Ok, meeste van die tyd in hierdie oxidasie reacties, gaan jy, hulle gaan het vir jou so iets gee, en dan gaan hulle vir jou sê, jy moet die reaksie skryf, en jy moet om balanceer. Ok, so hier is jou key, oor hoe om het te balanceer, maar gaan nie stapie vir stapie dier, het gaan ons gaan het doen, en dan terug gaan, ok, wat was stap 1, wat was stap 2? Ok, so hier is dus hierdie oukie, plus suurstof. Wat is daai oukie se naam, met 4 koolstowwe? Biet, aan wat er homoloe reeks behoort hy? Hy is een alkaan. Hoe weet ek, hy is een alkaan? Want sy algemene formule C en H2N plus 2, dit maak sin. C, 4, 2 maal 4, 2 maal 4, 4 plus 2 is 10, 10. Dit is deel van die alkaan, betaan. Reageer met suurstof, dan dadelijk kan jy neer gaan skryf, sonder eerst 2 keer te denk, denk jy, wat vorm? Koolstofdioksied en water. Daar, gaan skryf jy dit neer. Ok. Dan die eerste stapje wat jy gaan doen, is jy gaan die koolstoffe balanceer. Ok, aan hierdie kant is 4 koolstoffe, aan hierdie kant is 1 koolstof. Wat gaan jy doen? Jy gaan een 4 vooraan sit. Volgende stapje is jy balanceer die H's. Hierso is 10 waterstoffe, daar is 2 waterstoffe. Wat gaan jy doen? 5 vooraan sit. Ok, dan stop jy. As daar een ewe getal voor water is, dan hoef jy net die suurstof te balanceer. Maar as daar een onewe, ongelyke syfer voor water is, dan moet jy eerst alles gaan maal met 2,
en daar die suurstof gaan balanseer. Okay, hoekom so? Dan is hier 2 suurstowwe en hier is 8 plus 5 is 13 suurstowwe en 13 en 2 gaan nie in mekaar in, nê? Jy kan sê 6.5. Okay. So as 'n oneewige tel vir water, sê goed, voordat ek verder gaan, gaan ek gou eers reg deur maal met 2. Moet en dan laasens noem sy suurstof. Okay, so as kyk net gou, 8 koolstowwe, 8 koolstowwe. 20 waterstowwe, 20 waterstowwe. Okay, 2 suurstowwe. 16 plus 10 geef jy hoeveel? 26. Hoe gaan ek 26 hierdie kant kry? Maal met 13, né? Nee? 13 en daar is hy gebalanseerd. OK, so jy moet die reaksie kan voltooi in hierdie afdeling en jy moet dit kan balanseer. OK. Goed, so kom ons kyk vir hier. Sê vir jou. Oktaan brand in oormaat suurstof. Oktaan behoort aan die alkane wat CnH2+2 is. So dis C8H16+18. Nee? Plus suurstof gee vir jou. Wat se produkte gaan altyd vorm 'n ritsa? Yes. Okay, wat is die eerste ding wat jy moet voor gaan check dan nou? Die wat moet balanseer, ekskuus? Die koolstof. Okay, so hierdie kant is 8, hierdie kant is 1, so ons sit 'n 8 vooraan. Dan die volgende ding, Shamutai. Die waterstof, hierdie kant is 18, hierdie kant is 2, so ons sit 'n 9 vooraan. Kalisel, wat check ek nou? Sê weer? Nee. Nee. Kyk toe, wat is stappie 3, 4? OK. Yes, so voor water het ons 'n oneewige tel. Sê nee. Ons gaan gou eers reg deur maal met 2. Want op die einde van die dag, so jy kan dit 2, maar jy gaan hom nou weer verander. Want jy moet hom, want jy het net 4 suurstowwe nie. So ek doen dit my jou laaste. OK? So nou check ek net gou vinnig weer. 16 koolstowwe. 36 waterstowwe. OK, aan hierdie kant het ek 2. En aan hierdie kant het ek 32 plus 18, wat gee dit my 40, 50. So wat kom voor suurstof? 25. OK, onthou as jy balanseer, moet jy nie dit moet die kleinste veelvoud wees wat wel die term is in wiskunde. OK, so jy kan nie hê 4 en 50 en 32 en 36 nie. OK, dan is dit nie die kleinste faktor van hulle almal nie. OK. So 2, jy kan nie hier dis jy kan nie 25 gedeel deur 2 nie. So dit is die kleinste. OK, nou etyn brand in suurstof. Anjan, watter homoloog reeks behoort etyn? Alkyne en sy algemene formule is CnH2-. Mooi. OK, my eet is hoeveel koolstowwe? 2. Is 2 koolstowwe, so hoeveel waterstowwe is daar menai? Kyk, sê hulle vir jou brand in oormaat suurstof. Wat gaan jy altyd kry as produkte, Kayla? Wanneer gaan jy koolstofmonoksied kry? Wanneer daar te min. So jy kan sien hierso by C het ek sommer net vir interessantheid te sê gesê as ons 'n tekort aan suurstof het. So, jy gaan dit glad nie kry net toets op eksamen nie, jy gaan altyd genoeg wees, maar net vir die wat nuuskierig is oor hoe dit sou dan lyk dan. OK, wat is die eerste ding wat jy moet gebalanseer? Marie? Juffrou, eerste.
Okay, eerst die koolstof. So aan die linkerkant het ons 2 koolstof, aan die rechterkant het ons 1 koolstof, so ons moet dit 2 vooraan gaan sit. So is reg, hierdie kant het ons 2 waterstoffen, het ons 2 waterstoffen sharp. Wat is ons volgende ding, Abigail? Hulle is 2, 2. Voor dit, wat moet ons check? Sê weer? Oké, okay, so wat is voor water? 1. 1 is gelijk ongelijk. Ongelijk, nee. So ons nog 6 reg deur maal met 2. 2, 4, 2. Oké, okay, so 4 koolstoffen, 4 koolstoffen. 4 waterstoffen, 4 waterstoffen. Oké, okay, aan die linkerkant het ek 2 suurstoffen, aan die rechterkant het ek 8 plus 2, 10 suurstoffen. So Woan, wat moet ek doen? Oké, okay. Dan het tuinbrand in een tekort aan suurstof, so C2H2 weer, die selien as abo, met een tekort aan suurstof. Jy gaan nog steeds sê O2, jy sê nie net O nie, suurstof is nog steeds een diatomische molekule, daar is nou net 1 molekule in plaas van 5 molekule, so wat ek al. Oké, okay. Geef jou wat koolstof, monoxied en water. Kijk, kom eens check. 2 koolstoffen, 1 koolstof. Daar kom ik 2 vooraan. 2 waterstoffen, 2 waterstoffen. Sharp. Oké, so daar is dit denkbeeldige 1 voor hom. So onewe getal, so ek moet regdeur maal met 2. Vier. Sharp. Hierdie kant het ek 2 waterstoffen, hierdie kant het ek 4 plus 2 geef vir my 6 waterstoffen. So nou gaan ek 3 voorhand. Ok. You get the idea. Gaan jylle gaan die onderste 3 self probeer? Dit sou huiswerk gewees het, maar obviously kan jy nou kry nie. So doen hom self. Ek gaan hom ook doen en dan kyk asof jylle reg is. Sure.